Goeiemôre aan elkeen. Baie welkom hier in die erediens, die Here se erediens waar hy ons bymekaar bring en ons ook ontvang en ons op besondere wyse ontmoet. Dis lekker om julle te sien en is 'n groot voorreg vir ons om so vrylik te mag bymekaar kom as gelowiges sonder vrees en sonder vervolging. En te kan saam kuier in die voorportaal, na die tyd koffie te drink en ook saam te kan sing en die Here te aanbid. So, dalk het jy nou vanoggend redelik gejaagd hier aangekom, of dalk het jy rustig hier aangekom, dalk is jou kop op ander plekke, of dalk is jy alreeds lekker gefokus hier. Ongeag, nooi ek jou om nou rustig te raak, en dat ons 'n paar voorsangliedere sing, tot eer van die Here, en as 'n manier om ook bewus te raak van God, wat reeds hierso by ons teenwoordig is. Kom ons begin met Vlam 5. Funk 70. Thank you.
diegene van julle wat die laaste paar oomblikke ingekom het, baie welkom. Het is goed om so saam te kan wees. Kan ek sien, is daar enige iemand wat vir die eerste keer hier is vanoggend, wat vir die eerste keer besoek? Net so, jy kan net jou hand so effe lig. Niemand? Ah, baie, baie welkom. Ek hoop jy geniet het saam met ons ook vanoggend. Lara, is Lara hier so? Dankie Lara, is daar nog iemand? Nee, baie, baie dankie dat jy gehelp het vanoggend. Daar is verskeie sake en persone waarvoor ons natuurlijk voorbeding doen, maar vanoggend Tannie Betty van Tonner en Tannie Rhea Benson, ons dink aan hulle en ons het twee bossies blomme vir hulle. Kan ek vraag wie self vir Tannie Betty vat? Ok, dankie. En Tannie Rhea? Iemand wat haar ken of by haar kan gaan draai? Baie dankie. Dankie. Julle die aankondigings ontvang deur die loop van die week oor WhatsApp. Ek gaan net enkeles uitlig. Julle sal sien, Manny Jackson se optrede word uitgestel na Oktober. So julle kan die kaartjies terugbring kantoor toe as julle wil, maar as ek reg het, kan die kaartjies ook gehou word tot Oktober, nê? Nee, dis reg so om. So jy kan terugbring of jy kan die kaartjies hou tot Oktober. Dan volgende belangrike een, Hemelvaartsdiens. Paastyd is amper verby en Hemelvaartsdiens begin dan ons neem na die volgende fase van Pinkster, dis donderdag 9 Mei, hierso, en dan die Pinkster program is geloofsonderskeid onder leiding van die Heilige Gees. Ons gaan vir julle nog uitpak verdere thema's, maar dit is ons thema. En dan die kinders. So terwyl pa en ma hierso is, gaan ek en die kinders pyjama Pinkster hou in die saal. So enig iemand, laerskool, voorskool, ma en pa, terwyl julle Pinkster toe kom, bring julle kinders saam, dan gaan ons projekte of aktiwiteite daar in die saal doen vir Pinkster, asseblief die maandag tot die woensdag, 6:00 die aande. Dan volgende. Nou gaan ons in reverse. Dat is een terug, ons het weer junior en senior groepe, so juniors aan die saal, seniors, ek kry julle voor en beleidingsklas in die kantoor, en dan die laaste een is die jagpakket, verlede week het ons het genoem, die boekies is nou beskikbaar, jy kan die looikies koop teen R100, Franzel, denk ek, gaan in die kerkkantoor wees na die diens, en jy kan die volgende dan wen, jagpakket met een springbokraam, blesbokraam, letchweek oei, waterbok oei, verblijf vir 4 mense vir 2 nachte, as ook die slag van die bokke. Glad nie een slechte prijs vir R100 nie, en as jy soos ek is en jy is bang, jy kan jy olifant op 10 tree raak skiet nie, dan sal die bokke ook nog vir jou geskiet word, dan kan jy net gaan lekker naweek hou. So, maak asjeblief een draai by die kerkkantoor, na afloop van die erediens ook daarvoor. Dan, ek het net voor die voorsang genoem hoe wonderlik het is dat ons vrylik mag saamkom as gelowiges, sonder die vrees vir vervolging. In ander dele van die wêreld is dit nie 'n gegewe nie. Een van die dele is die Midde-Ooste, waar dit meer uitdagend is om 'n gelowige te wees. En daarom, die gebedsbediening het nou 'n video gestuur van 'n projek waar ons gaan bid vir van die lande, tydens die Pinkstertyd, elke aand ook 'n ander stad. Ek dink, as ek reg onthou, het iemand nog geskryf, byvoorbeeld Paulus se sendingtaak, het hy dikwels so gewerk, hy het na strategiese en dikwels groot stede gegaan om die evangelie te verkondig, want hy het geweet, van daar af sal het verder gaan. Hy het baie strategies gekies, so hier is een mooi en een sinvolle manier om te bid, ons bid vir van die groot stede in hierdie lande in die volgende paar dae, maar kom ons kyk die video saam. Stede waarvoor gebid word, Karaj in Iran, Kairo in Egypte, Amman in Jordanië, Teheran in Iran, Basra in Irak, Baghdad in Irak, Mosul in Irak, Damascus in Syrië, Homs in Syrië, die Westbank in Gaza, en ons bid ook spesifiek vir die mense in Palestina en hulle nood, en die oorlog daarso en die absolute nood van die mense daar, en dan ook vir Jerusalem, ook as stad waar soveel verskillende gelowe by mekaar kom. Ons hou ook
die hele area in gebed waar oorlog alreeds besig is en ook dreig. Ek het gister gelees van op nuwe vredesamensprekings wat hopelik kan nou gebeur tussen Palestina en Israel, dat dit, ons kan bid dat dit goed sal gaan. En dat die Palestynse burgers ook uit hulle penari gered sal word en dat die Israeli gijslaars teruggegee sal word. En dat die situasie 'n vredevolle oplossing kan hê. Ons het nou gesing dat ons die Here aanbid en hom as drie enige God. Kom ons gaan weer verder daarna en ons gesing oor ons smagting aan die Here met die woorde van Vonk 120, terwyl ons sit. O God, U is ons God, en na U soek ons. Ons siel dors na U. Ons liggaam smag na U in 'n droë, uitgeputte land sonder water. So het ons uitgesien na U in die heiligdom, om U krag en glorieryke teenwoordigheid te ervaar, want U troue liefde is beter as die lewe. My lippe sal U roem, so sal ons U prys in ons lewe, in U naam sal ons ons hande ophef. O Heer, versadig ons ook vanoggend
met u teenwoordigheid. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God, ons Vader, wat ons met sy lewe versadig, van die Here Jesus Christus wat opgestaan het uit die dood, en van die Heilige Gees wat hier in ons midde is. Ons is nog in Paastyd waar ons vier dat die Here Jesus opgestaan het en ons doen het ook vanoggend en ons besing sy lof vir die dat hy die dood oorwin het en ons doen het met die woorde van lied 421. Kom ons staan. Die jonkinders, die kleinkinders, wil julle nie saam met my kom kuier hier voor nie, hier in die voorste bank, vir 'n oomblik, vir 'n wyle. Asseblief, ek wil nie alleen hierso sit nie. Dankie julle. Julle kan sommer hierso sit, sit sommer in die bank, dan sit ons in kuier. Ek wil net nie daar ver moet gesels nie, want dan kan ek julle nie sien nie. Great, is lekker om saam te kuier met julle hier voor. Lille grapje hoor. Ok. So. Hallo. Dankie dat jy maatjie saambring. Suster saambring. Great, julle, kom ons hoor. Het julle al gesien hoe dik kan 'n Bybel wees? Kyk, jy kry kleines, en dan kry jy medium grootes, en dan kry jy kanselbybels. Stewig, nê? Julle voel swaar as hy. Julle kan hom rondstuur. Ek en my vrou, Nina, was een keer in 'n bybelmuseum. Dit was baie interessant. Hulle het een van die kleinste bybelkies ooit, hy is so groot, hulle het die bybel gehad wat op die maan was, wat een van die eerste ruimtevaarders toe hulle op die maan geland het, saam met hom gevat het, dit was nogal spesiaal, sien 'n Bybel wat op die maan was, hulle het een van die grootste Bybels wat ooit gemaak is, gehad, dit is, ek dink, hy was,
iets is so groot, sy blaaie is met sulke uistergoed vastgebind, want is so groot, jy, as jy dit omblaai, dan kom die blaaie tot hier. So die Bybel kan een klein of een groot boek wees, stuur hom aan, dan kan jy voel hoe swaar is hy, die Kansel Bybel. En natuurlijk, het vertel vir ons baie dinge, dis ook om hy so groot is, want daar is baie stories in. Ek wil vanoggend by julle hoor, terwyl die Bybel so verby gaan, watter stories uit die Bybel oor Jesus kan julle onthou? Watter stories is daar van Jesus wat julle kan onthou? Kijk, Jesus het baie gedoen en het baie gebeur toe hy op aarde was. Kan julle enig van die stories onthou? Sy opstanding, prachtig, dit is een van die mooiste stories en ons gaan nou daarby terugkom, ja. Jesus wat? Ja, prachtig, Jesus wat verdwyn het, toe hy in die tempel was, en sy ouers begin toe huis toe gaan en hulle kom achter, maar Jesus is nie by ons nie, hy het in die tempel agtergebly. Prachtige story daai, hoewel dit nie seker nie so prachtig was vir Maria en Josef, toe hulle sien, hy is weg nie. Baie dankie, waardeer. Nog een story van Jesus wat julle kan onthou? Die kruisiging, een van die belangrikste momente, en ons gaan nou daarna kyk. Sy geboorte, wat ons met Kersfees vier, ons ken die liedjies. Noach in die ark. Dit is bietjie vroeger as Jesus, maar Jesus Petrus praat oor die ark, maar Jesus het, omdat hy nog altyd daar was, het hy definitief dit gesien. Ja. Nog een story oor Jesus. Hy water in wijn verander, mooi, ja. Ja, prachtig, dis by die troue, toe die wijn opgeraak het, toe maak hy die water in wijn, ja. 10 pla is ook bietjie vroeger, weer eens, hy het gesien, hy sou geweet het daarvan, maar dit was bietjie voor hy op aarde was. Excuse, ek moet dit sê, wat het gebeur toe Jesus op aarde was? Dis een goeie punt, dankie. Wat van toe Jesus die broode en die visies meer gemaakt het? Onthou julle daai story? En toe Jesus vir mense gepreek het, hy het baie keer met mense gesels, wie onthou die story van Jesus wat mense gezond gemaakt het? Kan julle enige sulke stories onthou? Het een blinde persoon gezond gemaakt, het een melaatse so gezond gemaakt, hy het een vrou wat aan bloedvloeiing gelei het gezond gemaakt. So daar is so klomp stories, maar 3 van die belangrikstes. Kom ons kyk, daar is een prentjie van die eerste een. Wat denk julle is daai story van Jesus? Toe hy gedoop is, ja, Jesus is deur sy neef Johannes in die Jordaanrivier gedoop, en ons sien ook, daai is 'n duif, wat wys die Heilige Gees was ook daar toe Jesus gedoop is, in die Jordaanrivier. Volgende ene, dis wat jy genoem het, iemand, jy het dit genoem, nee? Of het jy dit, ja, jy het dit genoem, ja? Jesus se kruisiging, die aan die een kant verskriklikste gebeure, want Jesus het deur baie pyn gegaan vir ons, maar ook een van die grootste, want Jesus het sy sonde gevat, of ons sonde gevat en op hom gesit aan die kruis, sodat ek en jy nie meer sondig is nie, en sodat ons kinders van God kan word, omdat Jesus ons sonde aan die kruis weggevat het. En dan die volgende prentjie, opstanding, ek dink jy het dit genoem, die prachtige, prachtige story van Jesus, wat nadat hy in die graf was, opgestaan het uit die dood, hy daar sien julle die klip is weggerol, en Maria, Magdalena en die ander vrouwe sien hom, en wonder nog so bykie wie hy is, tot hy vir hulle sê, maar dis ek. So dis een van die wonderlikste stories oor Jesus, wat gebeur het met hom, is toe hy opstaan uit die dode en sê, maar die dood kan my nie vasthou nie, ek lewe, sodat julle ook kan lewe. En weet julle hoekom is hierdie stories so belangrik? Al die stories van Jesus. Want ons leer ken vir Jesus daardeur. En hierdie 3, Jesus se doop, en sy kruisiging, en sy opstanding, saam met al die goed wat hy gedoen en gesê het, wys vir ons dat Jesus regtig ons verlosser is, regtig ons Here is, regtig ons God is. Dat ons kan herinner word, en ons hoef nie ooit onseker te wees, nie, ons kan seker wees, Jesus is my en jou God en verlosser. En daar is baie name vir Jesus,
maar om te herinner dat hy God met ons is en ons verlosser, gaan ons nou twee liedjies sing, so jylle kan nie, of een liedjie sing, en jylle kan nie voorblij sit, dan sing ons hierheen saam, saam met die volwassenes. Dit was baie lekker, volgende keer kan ons weer hiervoor, dit is lekker om julle hiervoor te kry, nou kan julle teruggaan en weer by ma en pa gaan sit, verkieslik asseblief by ma en pa, nie iemand anders nie. My collega wat vertel hoe sy seun een keer omgewip het in die eredienst en toe bo achter op die galerij gaan sit het en nie weer by sy gesin wou wees nie. Dankie julle, dit is regtig lekker om julle hiervoor te sien. Sjoe, nou moet ek die kansel Bybel terugdra. Ons gaan binnenkort saam lees, maar om ook te vra dat die Here vir ons begelei in die lees en in die nadink van die Bybel, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons kan sing, dankie dat ons deur die liedere kan herinner word wie is, ook u, Here Jesus en u Heilige Gees. Heere God, dankie dat ons gevorm word deur die liedere, deur die eredienst, deur die baie maniere waarop u ons ontmoet, maar ook deur die Bybel, dat u deur die Gees dit vir ons lewend maak. Mag dit ook so wees vanoggend, Hemelse Vader, u weet wat is die dinge wat in ons binneste is, wat aangeraak moet word, of aangespreek moet word, of gevormig moet word, of getroos moet word, mag u elkeen in eie hoedanigheid ook vanoggend aanraak soos u wil. In Jesus naam. Amen. Ons gaan vanoggend lees uit 1 Johannes 5, soos julle agtergekom het, ons reis die laaste paar weke deur die boek van 1 Johannes. En 'n boek wat baie praat oor die liefde, dit het julle nou al gehoor, of julle nou hier in die diens was, of in die saal, sou julle gehoor het van 1 Johannes, en die liefde waaroor gepraat word. Ons gaan 1 Johannes 5, vanaf vers 5, lees. Terwyl julle dit opsoek, hierdie ervaring is een wat partykeer nie altyd so lekker is vir 'n prediker nie, as jy kry 'n gedeelte en jy dink, ja, ek weet wat daar aangaan, en dan begin jy die uitleggers lees en jy kom achter, dit was nie so eenvoudig nie. En die mens gaan so bykie in a dieper ding in. Vanoggend se gedeelte is juist, soos iemand skryf, een van die gedeeltes in Johannes waaroor daar die meeste verskil word en die meeste geskryf word, want Johannes is nie so duidelik nie. En het herinner ook 'n mens aan iets, soos die een persoon sê, dit is ons nadeel vandag. Johannes se skrywers in die eerste, of se lesers in die eerste eeuw was baie nader aan hom, hulle het sy taal en sy beelde en so baie makkeliker verstaan, en ons wat nou 2 eeuwe of 2 millennia daarna nou die boeke lees, moet bykie gaan grawe om te kyk wat bedoel hy met die onderskeie beelde en goeders wat hy gebruik. 1 Johannes hoofstuk 5,
vanaf vers 5 tot 13. Wie anders oorwin die wêreld as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Hy, Jesus Christus, is die een wat deur water en bloed gekom het. Nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed. Die Gees is die een wat getuig, want die Gees is die waarheid. Want daar is drie wat getuig, die Gees en die water en die bloed, en hierdie drie is dit eens. As ons die getuienis van mense aanvaar, die getuienis van God is verseker groter, omdat dit die getuienis van God is wat hy oor sy Seun gelewer het. Wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in homself. Wie God nie glo nie, het hom tot leenaar gemaak, omdat hy nie die getuienis geglo het wat God oor sy Seun gelewer het nie. En dit is die getuienis, dat God die ewige lewe vir ons gegee het, en die lewe is in sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dit het ek aan julle geskryf, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die naam van die Seun van God glo. Tot sover. As jy nou moet terugdink, of jouself moet probeer indink, in die eerste eeu na Christus, dan kom jy eens bietjie voor 'n uitdaging te staan. Dit is 'n paar dekades na Jesus gekruisig is en opgestaan het, en die Nuwe Testament as 'n Bybel of as 'n reeks briewe wat ons ken, is nog in wording, dit word nog geskryf. En al die groot kerkvergaderings en geleenthede waar mense nadink oor die geloof moet nog kom. So, daar is nog nie algehele duidelikheid oor 'n klomp geloofsake nie. Mense is nog besig om te ontdek en te leer en te hoor, wat beteken dit om 'n Christen te wees, en waaroor gaan die lering van die Christelike geloof, waaroor en wie is Jesus Christus? Ten diepste. So, daar's nog baie wat moet gebeur. Ons het nie dieselfde, jy weet, insig, of ons het nou baie meer insig dalk as wat die eerste mense gehad het. So, in so 'n ruimte waar dinge nog besig is om te ontwikkel en aan die gang te kom, en waar die Christelike leer nog besig is om haar voete te vind, is daar baie ruimte vir gevaarlike, kom ons sê, teen-Christelike leerstellings om te ontwikkel. Daar was verskeie na die eerste eeu en wel daarna, dis nie iets niets nie, daar was diegene wat gesê het, Jesus was nooit werklike mens nie. Daar was allerlei tegniese terme daarvoor, maar die gedagte was nie, menslikheid is benede God, so Jesus het net as 'n mens vertoon, hy was nie werklik 'n mens nie. So dit wat julle gesien het voor julle was 'n skyn godheid, en dit was dan nou ook 'n skyn wat gesterf het aan die kruis, nie 'n werklike mens nie. So dit was die een wanvoorstelling. 'n ander wanvoorstelling, 'n interessante een was diegene wat gesê het, maar Jesus was nie van altyd of van die begin af die Seun van God nie. Dat diegene gesê het, nee, eers met sy doop het die Gees op hom gekom, toe word hy die Seun van God, en toe by die kruisiging het die Gees hom verlaat voor hy dood gegaan het, so hy het as 'n gewone mens gesterf. Nie as Seun van God nie. So hierdie mistasting het so gewerk met 'n tipe, hoe sal mens sê, tydelike Seun van God wees. Toe die Gees gekom het en toe die Gees hom verlaat voor hy gesterf het. Daar was ander leerstellings soos Marcionisme wat die Ou Testament omtrent wou uitgooi, ander gedagtes oor Jesus wat, jy weet, 'n tipe wat sy eerste rangse posisie ontken het, dat hy die Seun van God is bo alle engele. Hebreërs werk baie sterk om te sê, nee, hy is bo enige engel of so. So, daar's 'n klomp sulke leerstellings wat aan die rond vloei is in die ou wêreld. En wat as mens nou, as ek en jy as 'n gelowige daar nou gesit het in ons huiskerkie op 'n sonoggend en iemand kom verby en hulle preek hierdie, dan kan dit jou nogal onseker laat. Oor 'n klomp aspekte van jou geloofslewe. Wat moet ek nou regtig glo oor hierdie Jesus, wat ek
wat die apostels my oor geleer het, maar die kerel sê nou die en die kerel sê dat, wat moet ek nou eintlik glo oor Jesus? En daarby saam, wat is my status voor God, as ek nou nie seker is oor wat ek glo oor Jesus nie, het ek dalk die ewige lewe, het ek dit nie, moet ek nog iets doen, moet ek nie iets doen nie, dit maak een mens nogal angstig, as jy so daaraan dink. As een mens kyk na die brief van Johannes, lyk dit asof daar van diegene was, wat by die gemeente verbygekom het, of selfs in die gemeente aanvanklik was, en nou begin wegbeweeg het, wat dalk van hierdie vreemde leerstellings verkondig het en geglo het en aangehang het en vir die mense die rest van die gemeente probeer wys maak het, maar dit moet julle eintlik oor Jesus glo. Johannes kom mense agter is baie vies hieroor. Hy het regtig 'n pastorale hart aan die een kant. Mense hoor sy diep besorgdheid vir die gemeentelede in hierdie brief, hy spreek hulle ander aan as sy geloofskinders, hy is regtig lief vir hulle, en daarom miskien is hy ook so kwaai en ernstig as hy die dwaalleraars aanspreek, want hy beskryf hulle as antichriste. Die van julle wat dalk in hierdie tyd die 1 Johannes brief deurgelees het, sou sien, dis op 'n paar keer kom het voor. En ons het partykeer 'n bietjie slegte gedagte oor die antichrist, dalk oor die media, of hoe mense dit voorhou, want ons dink altyd aan die antichrist as hierdie boaardse of monsterfiguur of verskrikkelike groot leier of so, en dit kan ook so wees. Maar ten diepste beskryf Johannes aan, dat die een wat nie die gesonde leer oor Jesus Christus aanvaar en aanhang nie, is eintlik die antichrist. Hy sê op 'n stadium juist, daar het alreeds baie antichriste gekom. Ek bedoel, as jy mooi na die term luister, dan lê dit eintlik daarin, antichris. Hy is teen dit wat verkondig word oor Christus. So, Johannes is duidelik bitter ontsteld oor wat hierdie persone predik en vir die mense sê, en die leerstellings wat die gemeente deur mekaar gehad het, moet aangespreek word, en dis wat Johannes met sy brief doen. Hy kon gee vir hulle sekerheid oor wat om te glo oor Jesus, en sekerheid oor hulle eie posisie as gelowiges. En hy is nogal in staat om dit te doen. Hy is immers waarskynlik die geliefde apostel waarvan die evangelie van Johannes praat, die een wat baie nou saam met Jesus gestap het, wat al in sy evangelie skryf, hierdie goed vertel ek so dat julle kan glo. En nou kom trek hy weer daai kennis na vore en lewer dit aan sy mense. Iemand skryf daar's eintlik 4 maniere in die brief, 4 wegwysers waarmee Johannes mense wil begelei na 'n stuk sekerheid en 'n stuk rustigheid oor hulle geloof. Een is die morele toets. Dat ons as kinders van God sy gebooie gehoorsaam. Ons het dit 'n paar keer dalk gehoor in die laaste paar weke, as julle fyn opgelet het na hoe Johannes gelees word, is daar heeltyd hierdie belangrikheid dat Johannes sê, maar as gelowiges gehoorsaam ons God se gebod. Tweedens is daar die sosiale toets, dat Johannes baie sterk skryf, jy moet jou medegelowige lief het. Hy wat nie sy broer of suster lief het nie, ken nie vir God nie, sê Johannes. So daar is die volgende, is dat hy dit onderstreep, en dan baie belangrik, want die ander twee, julle weet, ons skiet maar dikwels tekort met die eerste twee, die morele een en die sosiale toets, as dit al was wat daar was, dan was ons die moeilikheid, maar Johannes bring 'n derde een, en 'n baie belangrike een, die geloofsleertoets, dat ons die regte dinge glo oor Jesus, wat maak dat ons rustig kan wees, en dan die vierde is die geestelike toets, die gees, die heilige gees, wat na ons toe kom en in ons binneste bevestig, dat ons kinders van God is, en ook deur uiterlike dinge, soos die Bybel en die sakramente, vir ons kom vertroos en verseker, jy is 'n kind van God. So hierdie 4 toetse, of hierdie 4 wegwysers, kom ons sê eerder wegwysers, dis nie 'n toets om te sien of jy slaag of nie, maar wegwysers, waar langs ons kan rustig raak. En vanoggend, kyk ons na die geloofsleer ene, hoe Johannes vir ons onderstreep
wat die regte leer is oor Jesus en hoe belangrik dit is om dit te glo teenoor verskeie goeders wat die ander dwaalleraars gesê het. Is eintlik nogal opvallend as jy deur die boekie lees hoe Johannes nou skielik oorskakel van tema. As jy mooi opgelet het die laaste paar weke, mense het amper begin afskakel daarvoor vir hoe baie Johannes praat oor die liefde. Die eerste vier hoofstukke in die briefie is die liefde heeltyd aan die woord. Dit is een van die sterkste temas in die Johannesbrief. Tot ons nou kom by hoofstuk 5, dan skakel Johannes ewe skielik oor. Ons lees in Johannes 5 vers 4, want elkeen wat uit God gebore is, oorwin die wêreld, en dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin, ons geloof. En dan begin hy in hoofstuk 5, is daar nie meer sprake regtig van liefde nie, maar van geloof. En dan is het belangrik om te besef, as Johannes hier skryf, dan gaan het nie net oor geloof in die sin van my persoonlike vertroue in Jesus nie, dit is natuurlik verskriklik belangrik, maar ook die inhoud van wat ek glo, die inhoud van ons geloof, is waaroor hy praat in vers 4, dat net so belangrik as dat ek in Jesus glo, is wat ek van hom glo. Ek bedoel, jy kan nie die twee onderskei nie. En daarom volg Johannes hierdie stelling op met 'n paar kernelemente oor wat is dit wat ons oor Jesus glo. In vers 5 sê hy, Jesus is die Seun van God. En daarmee wil hy onderstreep dat Jesus dieselfde eienskappe en die mag het as God self. As hy nie gehad het nie, dan sou hy nie werklik die redder kon wees nie. Dan is hy nie die oorwinnaar waarvoor ons gehoop het nie. As hy nie die in die mag van God gedeel het nie, net 'n mens was, dan sou hy nie die oorwinnings kon behaal namens ons wat nodig was nie. Nog meer is, of saam met Jesus as Seun van God, sê hy in vers 6, Jesus is die Christus. Christus, Messias, die titel wat aandui dat hy die gesalfde is. Wat gaan oor sy roeping? Dit is die taak waarvoor hy op sy gestel is, namelijk om ons verlosser te wees. Maar Johannes is baie besonder in hoe hy skryf en hoe hy goed by mekaar sit. En hierso dat hy dit so nabij kombineer met Jesus. Jesus die Seun van God, Jesus die Christus. Wil hy klem daarop plaas dat het juist daar die Jesus is wat julle geken het as die een wat gelewe het en gesterwe het aan die kruis en wat opgestaan het, wat die Christus is. Want dis die uitdaging in daardie tyd. Jesus was 'n algemene naam. Dit is nie asof Jesus Christus die enigste persoon was in Palestina van die tyd wat daardie naam gedra het nie. Dit ander het dit ook gehad. Maar dat Johannes nou sê, Jesus die Seun van God, die Christus, wil hy baie duidelik sê, was nie enige ander kerel nie. Dit was hierdie mens wat die Seun van God is, wat die gesalfde is, wat die oorwinning namens ons behaal het. Nie 'n ander Jesus nie. As jy op 'n ander Jesus vertrou, dan is jy in die moeilikheid. En dan sê hy, hierdie Jesus het deur die water en die bloed gekom. En is hierso waar mens nou een bietjie vaststeek, want dis waaroor al die uitleggers sê, maar precies wat bedoel Johannes met water en bloed, die inhou skryf bladsye en bladsye en bladsye daaroor, en die ander een sê, dis waaroor meeste uitleggers verskil. Maar dit lyk vir my asof daar twee baie goeie voorstelle is. Die een is, dat die water verwys na toe Jesus gedoop is, waar daar bevestig is, dat Jesus is die Seun van God. Ook teenoor diegene wat gesê het, maar dis eers toe Jesus gedoop is, dat hy Seun van God geword het, wil die aanduiding eerder hierso sê, nee, die doop was 'n bevestiging. Hy was voor die doop Seun van God, maar julle sal ook onthou uit die evangelies, dat as Jesus gedoop word, dan kom die stem van die Here en sê, dit is my geliefde Seun, dat dit 'n bevestiging is van wie Jesus is, sodat die water daarna verwys en dat die bloed na sy kruisiging verwys. Dat inderdaad, as hy
nie gekruisig was nie, dan sou hy ook nie die verlosser kon wees nie, want daar was diegene wat ook geglo het, nee, sy doop was genoeg. Hy hoef nie te gekruisig word na dit nie, dit was 'n byvoegsel. Maar dat Johannes soveel klem lê hierop, hy sê, nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed, wil hy sê, al twee daai gebeure, doop en kruisiging, is noodsaaklik vir ons verlossing, dat Jesus as ons verlosser kan optree. 'N ander voorstel, en dit is nogal treffend, is dat die water en die bloed verwys na die water en die bloed wat uit Jesus se sy gekom het toe hulle hom met die spies gesteek het daar in Johannes 19. En dat het juist vir Johannes betekenis gehad het, want in Johannes, ek dink 7, sê Jesus, maar stromende lewende water sal uit my vloei. En dat Johannes hierdie gebeure aan die kruis gesien het, as ja, inderdaad, die bloed vloei en die water vloei as lewende water vir ons. So, precies wat, of het net na die doop in die kruis, of na die kruis en die water en die bloed in die kruis verwys het, is moeilik om te bepaal, maar wat belangrik is, is hierdie beskrywings van Johannes anker die gebeure in die geskiedenis om te sê, Jesus is werklik gedoop en dis wat dit beteken, Jesus is werklik gekruisig en dis wat dit beteken, en dit is Jesus Christus, Seun van God wat gekruisig is, nie iemand anders nie, was nie maar net enige Jesus nie, en was nie net 'n gewone mens nie, dit was daardie goddelike Jesus, oor wie ons julle van vertel het. En dit is so belangrik dat Jesus, dat Johannes het nou onderstreep, teenoor diegene wat wou sê, nee, Jesus was net 'n gewone mens, hy was nie werklik Seun van God wat gesterf het nie. Want dis die probleem, as ons ontken dat Jesus gesterf het, en as ons sou ontken dat hy die Seun van God is wat gesterf het, beroof ons eintlik die evangelie van sy krag. En trek ons eintlik 'n streep deur Johannes se eie woorde in hierdie brief, as hy sê oor God se liefde word juist duidelik daarin, dat hy sy Seun oorgegee het, as versoening vir ons sondes. Iemand stel het so, hy sê, die oomblik wat ons die dood van Jesus reduseer tot die dood van 'n blote mens, daardie oomblik verloor ons die belangrikste punt van die Nuwe Testamentse leer oor die versoening, naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen. Die leer oor die versoening beteken dat God self ons sondes dra en wys dat die finale realiteit van die heelal is God se sondedraende vergewende liefde. Maar as Jesus nie die Seun van God was nie, kon sy dood nie hierdie betekenis dra nie. So Johannes wil seker maak dat ons nie in hierdie lokval val om te dink dat Jesus maar net mens was of dat sy kruisdood nie vir ons iets beteken het nie. Hy gaan dan nou juist om vir ons dit te onderstreep nog verder en hy sê die Gees getuig ook. Miskien verwys dit na wat die Gees by die doop gesê het, miskien hoe die Gees nou innerlik bevestig aan ons dat ons kinders van God, dat Jesus die Seun van God is, of dat die Gees deur die Bybel en die prediking vir ons bevestig wie Jesus is. Dalk 'n kombinasie van al die voorstel. Weer eens is nie heeltemal duidelik wat Johannes bedoel nie, maar wat hy wil sê is dat die Gees op 'n manier ook vir ons duidelik maak Jesus was en is die Seun van God. En is nogal belangrik dat hy 3 noem. Daar in vers 7 noem hy dat dis 3 wat getuig. En daarmee herinner hy mense reeds aan iets wat in die Ou Testament gesê is, Deuteronomium 19 vers 15, wat sê in 'n regsaak, dan moet 'n aangeleentheid deur ten minste 2, eerder 3 getuies, bevestig word. So nou kom Johannes en hy maak duidelik, hier is 3 wat getuig, die Gees, die water en die bloed, en hulle getuienis is dit eens. Hulle vertel dieselfde verhaal, daar is nie 'n verskil onderlang oor wat aan ons oorgedra word nie. En is ook belangrik om te besef, dit is die eens wat hulle getuig, want dan kan jy nie sê, nee, ek glo wat die Gees sê, maar nie wat die bloed sê nie. Jy kan nie die een se getuienis aanvaar en nie die ander nie. Jy kan nie sê, die Gees sê vir my wie Jesus is nie, maar ek aanvaar nie die bloed van Jesus by die kruisiging as iets oor Jesus nie. Johannes maak duidelik, jy vat hierdie volle verhaal, of jy mis eintlik die punt.
In vers 8 word daar weer verwys na die water en die bloed. Weer eens moeilik om te weet of het terugverwys na die water en die bloed van vers 6, die kruisiging en die doop, of verwys het dalk nou ook na die sakramente, na die doop en die nagmaal. Hierdie dinge waardeur die Gees nou nog en vandag aan ons getuig wie Jesus is en dat ons God se kinders is, dat met die doop gesê word, God het ook jou ingesluit in sy verbondsvolk en in die nagmaal wat ons herinner, God of Jesus Christus het gesterf, sy bloed het op ons gevloei as 'n versoening vir ons sondes. Maar dat Johannes op die oomblik net weer wil vir ons wil bevestig, die Gees en die water en die bloed getuig hierdie dinge vir ons. Eintlik nog belangriker sê hy, God getuig. En hier wil hy sê, ja, mense het getuig. Johannes die Doper het getuig oor Jesus. Sy disciples het getuig oor Jesus. Die apostels het getuig oor Jesus. En julle het hulle geglo. Hoeveel te meer nie sal julle dan God se getuienis glo? Ek bedoel, as jy bereid is om hierdie mense se getuienis oor Jesus te aanvaar, dan maak het ons logies sin dat jy God se getuienis oor Jesus aanvaar. Trouwens, in wat God getuig deur die Gees, is dat hierdie sy seun is. En dat Johannes dan 'n bitter belangrike opmerking maak. Hy sê, as jy nie God se getuienis hieroor glo nie, dan maak jy God tot leenaar. En dit is die verskriklikste ding wat jy kan doen. Om vir God te sê, jy praat vals oor hierdie dinge. Maar Johannes troos egter, hy sê, vir die van julle wat dit wel glo, wat hierdie getuienis van die Here aanvaar, julle kan met groot sekerheid en rustigheid leef. Julle het die ewige lewe. Julle hoef nie onseker te wees nie, julle hoef nie te wonder nie. Dit is vas en seker dat julle aan God behoort. Iemand sê eintlik, dis so treffend, hierdie vers wat sê, wie die seun het, vers 12, wie die seun het, het die lewe. Want hy sê, ons sou eintlik dalk anders ompraat, want Jesus is God, dat die seun vir ons het. Ek bedoel, hy is die belangrikste party. En dit is inderdaad so, die seun het ons, God het ons. Maar dat Johannes wil aandui dat die feit dat ons vir Jesus het, dui op die intieme band en eintlik die opofferende liefde van Jesus, dat hy homself so gee dat ons hom kan besit in ons binneste. Ek bedoel, ons taal hierso is nie goed nie, besit is nie die hele regte woord nie, maar dat die persoon wil sê, dit is die oeroue verhaal van God, van Genesis af en verder, dat hy homself gee in die verhouding in, soveel so, dat jy kan sê, ons het vir Christus. En as ons vir Christus het, die Seun van God, het ons die lewe. Soos hy in vers 13 sê, dat jylle kan seker wees, jylle het die ewige lewe, jylle wat in die naam van die Seun van God glo. En dan bedoel Johannes nie net die lewe na die dood eendag nie. Eintlik, die ewige lewe is die lewe soos dit aan God behoort. Dit is die lewe van die Here self, so dit gaan eintlik ook oor kwaliteit van lewe wat God gee, nou al. Dit is die lewe wat God in homself het, van vrede, van goedheid, van heiligheid, van liefde, wat nou tot in die ewigheid strek en wat hy nou aan my en jou gee. Ek het vroeër genoem van die verskeie leerstellings wat die wêreld vol was in die eerste eeu. Maar op 'n manier is vandag nie veel anders nie, want daar is 'n veelvoud voorstellings oor Jesus. Daar is diegene, meer aan die extreme pool, wat sê Jesus het nooit bestaan nie. Nou, meeste historici sal sê, dit is 'n vergesogte stelling. Daar is diegene wat glo, ja, daar was seker so mens, waar hy was nou maar net 'n gewone mens wat in Palestina rondgedwaal het. Daar is diegene wat sê, ja, hy was dalk in 'n spesiale verhouding met God, maar hulle ontken die aard van sy werke. Soos dat hulle sê, sy kruisiging was eintlik net 'n goeie voorbeeld, dit was nie werklik 'n versoeningsoffer nie. Daar is diegene wat sê, ja, hy was dalk in 'n spesiale verhouding met God, maar hy was nie werklik die Seun van God, God self nie.
Mens sou nog seker verskeie ander kan opnoem, maar die belangrik is om te besef dat Johannes ons wil oproep en herinner, die waarheid is anders as hierdie mistastings. As hierdie beskouwings oor Jesus, wat eintlik te min is en te kort doen aan wie Jesus is. Dat Johannes wil sê, daar was die getuienis van mense, daar was die getuienis van water en bloed, daar was getuienis van die gees, daar was die getuienis van God self, alles wat julle verseker, Jesus is die Christus, die Seun van God, die Verlosser. En daarom het jy die lewe. En dit is wat ons opgeroep word om te glo. Van vroeg af het die kerk hierdie belangrike leerstellings begin opsom. As 'n manier om te bevestig en te herinner oor wat ons glo oor Jesus. As 'n manier om ons te inspireer en te begelei. In 'n baie besondere manier is die geloofsbelijdenis. Dit vertel vir ons weer wie Jesus is. En met elke opsê daarvan word ons weer herinner en lewer ons eintlik self getuienis oor Jesus. Soos genoem, as Johannes hierso praat oor geloof, praat hy nie net van ons interne oortuiging nie, maar ook van die inhoud van ons geloof. En daarom gaan ons vanoggend, soos miljoene Christene saam met ons en voor ons, ons geloof bely. Ons gaan dit doen met 'n musikale verwerking van dele van die geloofsbelijdenis. En terwyl ons dit staan en dit sing, kan ek en jy weer herinner word, ons wat glo in die Seun, het die ewige lewe. Kom ons sing.
Julle kan maar sit. In hierdie week het die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke, waarvan die NG Kerk ook deel is, 'n skrywe gerig en gevra dat ons voorbereiding sal doen vir die verkiesing. As kerk in die breë in Suid-Afrika, gegewe dat dit altyd 'n spanningsvolle tyd kan wees en dat dit ook 'n kritiese tyd is vir ons land. So ek gaan vir oom Fani nooi vorentoe toe kom om te bid vir die verkiesing, die situasie in die Midde-Ooste, die nood van Palestina en enige ander sake wat oom wil voordra. Dankie. Môre gemeente, kom ons bid aan bid sa. Here, dankie dat ons hier kan wees. Here, ons is dankbaar om u in u huis te wees. Dankie dat ons deur die leraar nou u kan na u kan luister. Dankie dat ons kan weet dat u hier teenwoordig is vanmôre. Here, ons bid vandag vir die gemeente, vir al die siekes, eensames, maar bovenal vir die genoot gemeente as geheel. Ons wil vandag ook dink aan die oorloë wat so verwoestend is in die hele wêreld. Here, ons dink aan Hamas in Israel en al hierdie mense wat tot niet gaan. Here, net u kan hulle help. Net u kan hierdie situasie omdraai. Here, ons bid vandag vir elke ene wat 'n gevangene daar is, vir elkeen wat iemand as aan die dood afgestaan het, Here, en dat die wêreldse leiers sal saamkom en hierdie dinge sal tot niet maak. Ons dink vandag ook aan ons verkiesing, Here, wat in ons land self is. Ons bid dat die mense wat dit moet reël, regtig waar die goed so sal doen, dat die verkiesing vreedsaam en regverdig sal wees. Here, gee dat ons, elkeen van ons wat môre hier is, sal bid vir dit wat ons nou gesê het. Here, ons eer u, ons aanbid u, en ons dank u ook vir al u liefde, vrede, vreugde, wat u dagliks aan ons gee. Ons bid alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons koning en ons saligmaker. Maar Here, ons bid ook vir God die Vader, wat alles in stand hou, Here, en ook vir die Heilige Gees, wat elke dag by ons is. Dankie dat u vir ons gesê het, dat die Heilige Gees daar is, om elke dag, elke mens, elkeen wat hom lief het, sal bewaar. Amen. Baie dankie oom. Dankie ook vir die gebed rondom oorloë. Ek besef soos toe oom bid, terwyl oom bid, ek self is so geneig om te vergeet met konflik in die Midde-Ooste is nou op die voorgrond, maar daar is nog in Oekraïne, in Jemen, in Sudan, Wes-Afrika, dat daar is soveel ruimtes en plekke vir wie ons kan bid. Kom ons dien die Here met ons dankoffers.
Ons gaan afsluit met 'n lied wat in aansluiting by die gebed wat ons nou gehoor het, ook 'n voorbereidingslied is vir ons land. Kom ons bid ook dan nou net voor ons afsluit vir die dankoffers. Dankie Here vir dit wat U vir ons gee, en dat ons ook daaruit kan gee. Here, begelei ons ook om dankbaar te wees in al die aspekte van ons lewe, en seën die gebruik ook van hierdie offergawes. Amen. Ons sluit af met lied 282, wat soos ek nou genoem het, in aansluiting is by ons voorbinding, dit is 'n gebed vir die land. Kom ons staan. Ek herinner aan die kategese hierna. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.